in meer Daar is geen ander wat ons so verwonde Loof die Here Word die water strys Die boome en berge prees Die Here almagtige heerser vir ewig Loof die Wat mense verande en red uit hul sonde lof die heen. fun kom vanoggend weer saam met julle te wees. Kom ons begin sommer dadelik met 'n met 'n gebed. Hemelvader, dankie vir u goedheid en u liefde in ons lewens. Dankie Vader dat ons vanoggend weer eens tyd het om rondom u woord te spandeer en dat hierdie uitsending waar hy ook al uitgaan in in ons dorp en ons land en in die wêreld, mag die woord wat hier vanoggend gespreek word, mag dit mense se harte aanraak um, en mag dit net geweldige goeie vrug dra. En ons sê vir u dankie vir dit in Jesus naam. Amen. Nou vir oggend wil ek graag met julle gesels oor die tema van Joshua generasie. Nou hoekom sal mense dit nou noem die Joshua generasie? Jy sien, Moses het die volk uit Egipte uitgelei. En hy het hulle gebring tot op die punt van waar hulle die beloofde land kon inneem. Maar die mense wat die beloofde land moes inneem, was Joshua en die generasie wat saam met hom was. En dan sien ons in Joshua 23 wat ons nou gaan lees, dat Joshua kom op 'n punt waar hy sê mense my tyd raak nou ook verby en ek gee nou oor aan julle om hierdie pad nou verder vorentoe te loop en om nou die werk klaar te maak wat God begin het en hierdie generasie wat saam met Joshua die land inbeweeg het en wat dit nou moet verder vat is die Joshua generasie jy sien die mense voor hulle was die Moses generasie en nou praat ons vanoggend van die Joshua generasie dis 'n nuwe generasie wat moet opstaan en sekere dinge te doen Nou dis ook hartseer dat as ons nou hierdie gedeelte lees in Joshua 23, sien ons ook dat die volk het nie heeltemal die taak voltooi wat God vir hulle gegee het nie. En volgens wil ek so bietjie met julle daaroor gesels. So kom ons lees eers Joshua 23 vanaf vers 1 tot 16. Ek lees dit in die Afrikaanse 83 vertaling en dan gaan ons 'n bietjie kyk na 'n paar gedagtes rondom die Joshua generasie. Kom ons begin by vers 1. Dit was al lank dat die Here na alle kante toe aan Israel rus gegee het en van sy vyande en Joshua was al baie oud. Joshua het die hele Israel geroep, die leiers en die hoofde, die regters, die amptdragers en vir hulle gesê: "Ek is nou oud. Julle het gesien wat die Here, julle God, alles aan hierdie nasies gedoen het terwille van julle. Dit is hy, die Here, julle God, wat die oorlog vir julle gevoer het. Ek het saam met die gebiede van al die nasies wat ek uitgeroei het, ook die van die nasies wat nog oorbly, as eiendom aan julle stamme toegeken." En dan gee jy die grense van Jordaan af tot by die Groot See in die weste. Die Here jou God sal hulle wegstoot voor julle en hulle voor julle uitverdrywe sodat jy hulle land in besit kan neem, soos die Here jou God julle beloof het. Maar jy moet sterk staan in die uitvoering van alles wat wat geskryf staan in die Wetboek van Moses. Moet daarvan nie links of regs afwyk nie. Dat jy nie By hierdie nasies kom wat nog tussen julle woon en die naam van hulle gode aanroep en in hulle name eet af lê en hulle dien en voor hulle buig nie. Julle moet aan die Here jullie God getrou bly, soos julle tot nou toe gedoen het. Die Here het groot en sterk nasies voor julle uitverdryf. Niemand kon tot nou toe voor julle standhou nie. Een van julle jaag geduisend op loop, want dit is die Here jullie God wat die oorlog vir julle voer, soos hy jullie beloof het. Let julle dus daarop toe om die Here julle God liefte hê as jy egter 'n ander pad loop en jy verbind aan die mense wat oor is van hierdie nasies wat nog tussen julle woon en jy hulle ondertrou met hulle en jy kom by hulle en hulle by julle wees dan seker dat die Here julle God hierdie nasies nie verder voor julle sal uitdryf nie hulle sal vir julle strikke en wippe word swepe op julle rë en skerp dorings in julle oë en uiteindelik sal julle verdwyn uit hierdie goeie land dat die Here julle God aan julle gegee het. Self gaan ek nou die pad van almal op aarde. Julle weet met julle hele hart en siel dat nie een van al die goeie beloftes wat die Here julle God oor julle gemaak het onvervul geblei het nie. Almal het uitgekom. Nie een belofte het onvervul geblei nie. Maar net soos elke goeie belofte wat die Here julle God oor julle gemaak het nagekom is, so sal hy elke ramp oor julle bring wat hy aangekondig het, totdat hy julle uitgeroei het uit hierdie goeie land wat hy julle gegee het. As julle die verbondsverpligting wat die Here jul God julle opgelê het, nie hou nie en julle dien ander gode en buig voor hulle, sal die toorn van die Here teenoor julle ontvlam en sal julle gou verdwyn uit die goeie land wat hy vir julle gegee het. Tot sover, Josua 23 vers 1 tot 16. Nou die agtergrond van hierdie gedeelte is Josua roep die volk uit en op na 'n tyd wat hulle tot rus was. Kyk hulle het begin hierdie land inteneem onder Joshua en toe het hulle begin vestig. En hulle het hulle alkeen hulle deel gekry en hulle het begin, ek meen hulle moes ook eet, so hulle moes bietjie plant. Hulle het mos tyd gewees het om nie heeltyd oorlog te maak nie. Hulle moes plant en hulle moes voorsiening gemaak het vir hulle gesinne en hulle moes daarom net vestig om 'n lewe te kon maak. En die Bybel sê dat God het vir hulle 'n tyd van rus en vrede gegee. Dit was 'n tyd waar dit goed gegaan het met hulle. En Joshua roep toe nou die volk bymekaar en hy sê: "Luister, Dit is goed dat dit nou goed gaan met julle. Maar onthou net die werk is nie klaar nie. Daar is nog baie verdere grense wat ons moet bereik vir die koninkryk. En ek gaan jou nie altyd mee by julle wees nie, maar julle het nou die taak om voort te sit dit wat God vir julle vra om te doen. Nou wil ek graag uit hierdie hoofstuk uit Dan gaan ek elkeen van hierdie verse vinnig ontleed en sekerre gedeeltes net vir julle uitlig rondom wat Joshua vir hulle sê en wat hy van hulle verwag. En dan kan ons dit van toepassing maak op ons lewens. Nou die eerste ding wat ek vanoggend vir julle wil sê is dat God het 'n plan na afloop van die rustyd. Wie van julle weet dat in hierdie COVID-19 periode het ons almal begin met 'n rustyd. En die rustyd het toe begin omsit in 'n planne maaktyd. En die planne maaktyd het toe begin omsit in 'n kruwelrig raaktyd. En uiteindelik sit dit weer om in kom ons raak weer besig met die dinge wat ons moet besig wees. Maar dit het begin by 'n tyd van rus. Maar God het altyd 'n plan na afloop van 'n rustyd. Jy sien rus is die sewende dag in God se skedule. Maar dis nie al sewe daai nie. Rus is geweldig belangrik vir ons Vader. Hy wil hê dat ons moet rus. Maar hy wil nie hê ons moet net rus nie, want dan raak ons net niks doeners dan raak ons ledig en ons weet wat sê die spreekwoord ledigheid is die duiwelse oorkussing. God het ons nie geroep om ledig te wees nie. Nie uit ons geroep om te rus. Maar ses dae van die week moet ons dan weer werk. En daar kom altyd na die rusdag kom daar 'n plan. Jy sien Sondag is eintlik die eerste dag van die week. God het ingestel dat ons op die Sabbat rus, dit was die Saterdag. En dan is daar vir 6 dae moet ons besig wees. Sondag, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, Vrydag, dan sal weer 'n rus tyd. Maar na die rus tyd is daar al altyd 'n werk tyd, 'n plant tyd. So Joshua roep die volk in vers 1 sê hy, dit was al lank dat die Here na alle kante toe aan Israel rus gegee het van sy vyande. Joshua was al baie oud. Jy sien na was oorwinnings. Wat toe gevolg is met 'n tyd van rus. En die tyd van rus is toe nou weer gevolg met 'n opdrag. Gaan nou vol stoom gaan volstoom voort en neem die land in besit. Jy sien Joshua is besig om vir die mense te sê, "Goed, julle het geveg, nou het julle geplant, nou is dit ook tyd om weer 'n bietjie te veg." Want die plan is nie net om die stukkie grond te hê wat jy nou het nie. Die planne is dat al hierdie grond is jou nou. Al hierdie grond. Ek kan onthou so ruk terug was ons op 'n plaas in Namibië gewees, ons het uiteindelik op 'n sending uitreik gegaan. En ons het toe by 'n boer gebly op sy plaas terwyl ons besig was met die uitry. En ek het 'n Amerikaanse vriend wat saam met ons daar was op hierdie plaas. En die oggend toe fy het die boer ons op so 'n pypekar uit op sy plaas en hy wys vir ons al sy skape. Nou ry ons so van plek tot plek hier op sy plaas. Nou die vriend van ons, Ryan, die van julle wat hom ken, ry nou dan vra hy vir die boer, "So is this your your land as well?" sê die boer, "Yes, yes, this is my land." So in sy Namibiese Afrikaans. En uh dan ry ons nog so 'n entjie aan en dan sê hy vir die vir die boer, "So is this your land as well?" En sê die boer, "Yes, yes, this is this is my land." En uh ry ons nog so 'n entjie aan en dan vra Rahein weer, "So so is this your land as well?" En nou dan kon die boer dit nou nie meer hou nie en hy draai sy so om en hy sê vir Rahein, "Everything you see, everything you see, all of this, this is my land." En um dis wat God se plan was vir die volk. Monie Nietzsche is hierdie stukkie grond my is hierdie stukkie grond everything you see i want you to have it i want you to take the land and i want you to have it dis wat die Here vir die volk hierso sê nou as jy op jou notas kyk ver oggend dan sal jy sien dat ek het so 'n uh, grafiek daar in die notas vir julle aangebring as jy nie die notas bydraand het nie en jy luister na hierdie boodskap dan kan jy net op Google gaan en dan gaan soek jy die sigmoid kurwe Nou die ek spel dit vir jou. S I G M O I D. Sigmoïd kurwe. Dan sal jy sien, daar kom so 'n grafiekie. En wat dit basies is, die sigmoïd kurwe het gesê dat vir alles wat in die lewe gebeur, is daar altyd 'n op en 'n af. Dis 'n kurwe wat opgaan en dan gaan hy af. Dit gebeur met ons ouderdom, dit gebeur met ons gesondheid, dit gebeur met besighede, dit gebeur met smaake, dit gebeur met styl, en enige iets, daar's altyd 'n toename en dan iewers is daar 'n afname. Wie van julle sal onthou jare terug was daar Telex masjiene. Nou ek seker daar van daar's 'n generasie wat nou hierdie boodskap luister vanoggend en sê wat is 'n Telex masjien. Nou ek kan onthou ek het groot geword en my pa, hy het 'n besigheid gehad waar hy met baie mense oor see gepraat het en hulle het Telexe gestuur. Nou Telex het gelyk soos 'n groot tik masjien, maar dit as ek dit nou moet verduidelik is amper soos 'n tik masjien gemeng met 'n faks masjien. Nou sê die generasie wat wat is 'n faksmasjien? OK nou ek weet nou nie meer hoe om te verduidelik nie. So gaan Google dit. Ek gaan kyk vir 'n prentjie. Maar 'n Telex masjien het my pa dan getik en dan stuur hy 'n boodskap vir die mense oor see. En dan in die nag dan het ons gehoor. Dan hoor ons hoe tik hy tik masjien van self aan en dan kom die boodskappe terug van oorsee af en dan sit ons nou dag daar by hulle. Dan het ons in die aand geleer luister hoe kom die boodskappe terug op die Telex masjien. Die punt is as jy vandag 'n Telex masjien raakloop Ons hoor net een rede hoekom jy hom gaan koop. En dit is omdat jy hom wil afstof en hom wil gebruik vir dekorasie iewers ters. In 'n oudheidswinkel of 'n plek, 'n lekker koffieshop waar jy hom op die rak wil laat staan. Daar's geen ander doel nie. Jy sien hy het sy sigmoïde kurwe. Hy was 'n tyd wat hy gewild was, maar dan het hy begin sak en hy het geen doel meer nie. Nou Sigmoid het gesê dat in ons lewens is dit ook so. Ons almal het 'n lewenspad wat ons saam met ons hemelse Vader moet loop. Maar baie keer verander die seisoen in ons lewens. En as jy nie betyds weet dat jy iewers 'n nuwe kurwe moet begin nie, dan gaan jou ou kurwe maar net afplat en alles gaan tot 'n einde kom. In Sigmoide het dit basies gesê dat iewers in jou opgaande kurwe moet jy begin om 'n nuwe kurwe te grou, want jy gaan altyd eers 'n bietjie af. Want dis harde werk as jy 'n nuwe besigheid vestig, en enige iemand sal weet, as jy 'n kerk plant, as jy 'n nuwe bediening begin, en enige iets wat jy nuut begin, jy moet eers fondasie grou. Jy gaan eers 'n bietjie af en dan gaan hy weer op. So die les hierin is en wat Joshua vir die volk sê is julle ouens, julle kurwe is besig om aan per aan per te begin draai. Dis tyd om 'n nuwe kurwe te begin. Julle moet nou weer begin veg. Anderss ter gaan die volke wat in daai grondgebied woon op julle begin druk sit. So dis tyd vir jou, neem jou wapen op, raak weer fiks, leer weer raak skiet. Ons gaan weer moet veg. Enigste verskil is ek is op pad hemel toe. So julle gaan dit moet doen. En julle gaan God moet vertrou. Julle gaan moet julle sigmoid kurwe nou in plek kry en julle gaan nou moet vorentoe gaan. Die tweede gedagte wat ek met julle deel, wat Joshua vir hulle sê is, maar onthou net. Ek vra nou vir julle om volstoom voor te gaan, maar onthou net. Wees verseker van God se getrouheid. Vers 23 vers 2 tot 4, ag hoofstuk 23, vers 2 tot 4 sê: Joshua het die hele Israel geroep en hy het gesê ek is nou oud. Maar jy het gesien wat die Here jou God aan al die nasies gedoen het ter wille van julle. Dit is hy, die Here jou God, wat die oorlog vir julle gevoer het. Ek het saam met die gebiede van al die nasies wat ek uitgeroei het, ook die van die nasies wat nog oorbly, as eiendom aan julle gegee. Gaan nou en neem dit in. Jy hoor sê, op grond van wat jy gelees het God gedoen het in die verlede, wees verseker van sy getrouheid, want hy sal julle lei in die toekoms. Jy sien die volk moes deur baie seisoene en veldslaa moes hulle God se wyses en sy getrouheid leer ken het. En hulle moes rustig raak in die feit dat hy sal voorsien, hy sal ontferm en hy sal vir hulle veg. En hulle moes leer dat hulle in goeie en uitdagende tye op God kon vertrou. As ek terugkyk oor hierdie jaar en alles wat gebeur het met hierdie COVID-19 en al hierdie goed. Weet julle hoe baie mense, het ek gehoor wat my gesê het. Hulle was bang, maar hulle het geleer. In hierdie tyd, dat God het bly voorsien. God het hulle gehelp. Hulle Hemelse Vader het hulle deurgedra. Hulle weet nie wat alles gebeur nie, maar hulle was altyd deurgedra. Ek het in die week met iemand gepraat wat sy werk verloor het. Maar sy sê, weet jy wat, Sakie? Ons is nie moedeloos nie. Want die Here het ons gehelp. Hy het plekke soos LCF se so Wee Care projekte gebruik, maar dit het ons gehelp en ons het deurgekom. Ons het God se voorsiening ervaar. Jy sien partykeer moet ons deur die uitdagende tye gaan. Ons moet eers afgaan voordat ons kan opgaan. Hoekom? Want ons moet leer dat ons kan op God bly vertrou te alle tye. Die derde ding wat Joshua vir die volk sê en wat vir my en van jou op op my en jou ook van toepassing is. Is God wil ons grondgebied vergroot. Hier's nuus vir jou vir oggend. God wil jou nooit hou waar jy is nie. Hy wil hê jy moet groei, jy moet vorentoe gaan, jy moet nuwe gronde betree, jy moet nuwe uitdagings aanvat. Dis al hoe ons leer en groei. Onthou as jy nie nuwe uitdagings aanvat nie, groei jy nie. Jy kan nie as mens groei As jy nie uitdagings in jou oë kry nie, as alles net goed en maklik is, groei jy niks. Maar dis wanneer daar uitdagings is, dat ek en jy groei. Hoor in vers 5, 23 hoofstuk 23 vers 5. Die Here jou God sal hulle wegstoot voor julle en hulle voor julle uitverdrywe sodat jy hulle land in besit kan neem, soos die Here jou God beloof het. God sê, ek wil jou grondgebied vergroot. Wees net getrou, volg my. 1 Kronieke 4 vers 10. Die bekende gebed van Jawe, van Jabes. Jabes het die God van Israel aangerop met die woorde: Stort u seën oor my uit. Wie wil God se seëning hê? Is daar enige iemand wat hier na luister wat dalk sê nee, ek wil nie geseën wees nie. Nee, asseblief, geen seëninge meer vir my nie. Ek glo nie daar sou iemand nie. Maar waarmee gaan seën gepaard, hoor hier? Stort u seën oor my uit, vergroot my grondgebied. Waaraan het Jabes God se seën in sy lewe gemeet? Groter grondgebied. God wil vir my en jou seën. Hy wil ons grondgebied vergroot. Neem my onder u beskerming en weerhou u onheil van my sodat geen skade my tref nie. En wat het God gedoen met hierdie gebed? Gaan lees maar. God het laat gebeur wat Jabes gevra het. 2 Korintiërs 10:16, Nuwe Testament. Sê Paulus, hy sê ons sal die evangelie ook in streke anderkant julle kan verkondig. Sonder om te roem op werk wat tot stand gebring is in die werkring van iemand anders. Wat sê Paulus? Hy sê weet jy wat? Korinte, ons wil die evangelie by julle verkondig, maar ons gaan ook die evangelie in ander streke anderkant julle verkondig. Want ons gaan aanhoudend ons grondgebied vergroot. As jy besig is om jou grondgebied te vergroot, Waar waaroor praat Vader met jou oor jou grondgebied? Want hy wil. Hy wil jou seën en hy wil jou grondgebied vergroot. Die vierde gedagte. Sien ons dat Joshua sê vir hulle, "Goed, maar onthou julle moet volstoom aangaan. Julle moet nou hierdie hierdie land gaan in beset neem. Julle moet groter gaan, julle moet groter dink." Vers 6. "Maar jy moet sterk staan in die uitvoering van alles wat geskryf staan in die wetboek van Moses." Wat sê Joshua? Hy sê Julle moet sterk staan. Waarin moet julle sterk staan? O, ons moet sterk wees met ons swaarde. O, ons moet sterk wees in die geveg. Nee. Wees sterk in die uitvoering van God se woord. Bly in God se woord. Wees sterk. Vind jou krag in God se woord. Hoekom sê Joshua dit? Wat was die eerste ding wat God vir Joshua gesê het in Joshua 1:23 hoofstukke vorentoe? Wat het hy vir hom gesê in Joshua 1? Hy het gesê: "Wees sterk, wees dapper." bly in die woord en in die gebooie wat ek vir jou gegee het. Die opdrag wat God vir Josua gegee het, was jy moet dag en nag mediteer op God se woord. Josua 1. En Josua het dit gebruik. Dit was sy lewens tegniek. Dit was sy manier van lewe. Josua praat hier uit ondervinding uit as hy vir die volk sê, bly in die woord van God. Hy weet waarvan hy praat. As jy dit vir hulle sê. Vir my en vir jou, waar vind ons ons krag? Waar vind ons ons sterkte? In God se woord. God wil deur sy woord met jou praat. Hy wil deur sy algemene woord wil hy vir jou rigting gee, maar hy wil ook deur sy spesifieke woord, daar waar hy sy lig laat skyn op spesifieke verse, wat jou net laat vol, jo, maar die Here praat nou met my. Hy wil deur sy woord wil hy met jou praat. Wees sterk in dit. Want dan sal jy die land sommer maklik in besit neem. Die 50 gedagte, noem ek die 1 tot 1000 belofte. Hoor hierdie mooi gedeelte. Vers 6 tot 10. Moet nie links of regs afwyk van my woord af nie. Dis wat Joshua sê hy herhaal die woorde van Joshua 1. Herhaal hy nou hier vir die volk, vir die Joshua generasie. Hy sê dat julle nie by hierdie nasies kom wat nog tussen julle woon en die naam van hulle gode aanroep en hulle name eet af lê en hulle dien en voor hulle buig nie. Dis hoekom jy in die woord moet bly. Sodat jy nie afdwaal nie, sodat jou aandag nie afdwaal nie. Dat jy kan gefokus bly op God se plan vir jou lewe. Jyle moet aan die Here, jou God, getrou bly soos jy tot nou toe gedoen het. Die Here het groot en sterk nasies voor jou uitverdryf. Niemand kan tot nou toe voor julle standhou nie. Nou hoor wat sê hy, wat gebeur met 'n volk wat onder God se leiding grondgebied inneem? Een van julle jaag 1000 oploop. Want dit is die Here jou God wat die oorlog vir jou voer soos hy jou beloof het. Kyk as jy in jou eie krag gaan oorlog voer, dan gaan een dit dalk reg kry om een op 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 uh uh op die loop te jaag. Maar God sê, as hy vir jou veg en jy stap in dapperheid en in sy woord, dan sal jy een 'n 1000 oploop jaag. Nou kom ek vra vir jou, as jy 'n besigheidsman is, En ek sê vir oggend vir julle dat die Here beloof, dat vir elke 1 rand wat jy belê, sal jy 1000 rand wins maak. Dis goeie groei. Eksodus 20 vers 6, wat sê God? Wat sê in Eksodus 20 vers 6, wat is sy belofte oor sy seënings? Hy sê vir die wat gehoorsaam is aan my, die wat my woord volg, die wat vir my lief is, tot waar sal ek hulle seën? Tot in die 1000ste generasie. Jy weet in die beleggingswêreld praat hulle mos van leverage. Nou gaan nou nie vanoggend te veel daaroor praat nie, maar daar is dalk van julle wat die term al gehoor het en die term verstaan. Maar leverage sê basies dat jy met een leverage jy 'n 1000. En dis wat God hier sê. Hy sê een sal 'n 1000 op op loop jaag. Die sesde gedagte wat ek met julle wil deel vanoggend is dat intimiteit en liefde vir God bepaal jou fokus. Vers 11 sê: "Lê julle dus daarop toe" om die Here jou God lief te hê. Dis vir my so interessant. Laat Joshua sê nie vir hulle, okay, julle ouens, lê jouself daarop toe om te begin oefen weer met jou swaard of jy weet jou boog, jy moet goed oefen. Jy laat jy kan raakskiet nie. Hy gee geen militêre advies nie. Geen. Al wat hy vir hulle sê is: Gaan neem die land en besit. Bly getrou aan God, wees lief vir God, hy sal hulle voor julle uitjaag. Hy gee nie militêre advies nie, hy gee teologiese advies. Hy gee Christelike disipelskap advies. Hoekom is dit so belangrik? Dat jy jou fokus daarop moet sit om God lief te hê. Jy sien want dit sal bepaal wat die fokus van jou lewe is. Kom ek gee vir jou sommer net 'n eenvoudige voorbeeld. Ek meen my kinders, ek is baie lief vir hulle en my vrou, ek is verskriklik lief vir haar. En omdat ek so lief is vir hulle, is hulle die fokus van my lewe. Nou kom ons vat 'n voorbeeld. Ek meen ons het goeie vriende in ons lewens. En ek is ook lief vir hulle kinders. Maar as hulle kinders die fokus van my lewe? Nee. Want ek koop nie klere vir hulle kinders nie. Ek koop nie kos vir hulle kinders nie. Ek betaal nie vir hulle kinders se skoolfoiye en maak seker dat hulle uh, op die rugby of die of die hokkie toer kan gaan nie. Nee, dis nie my fokus nie. Wat is my fokus? My fokus is my vrou en my kinders. Ek sorg dat hulle klere het. Ek sorg dat hulle kos het. Ek sorg dat hulle 'n dak oor hulle kop het. Hoekom? Want ek is vir hulle geweldig lief. En omdat ek vir hulle lief is, bepaal dit die fokus en die koers van my lewe. Dis hoekom Joshua vir die volk sê: Maak liefde vir God jou eerste prioriteit. Want dit sal die fokus en die koers van jou lewe op. Die sewende gedagte. Daar sekerre dinge waarmee jy hulle moet deel of waarmee waarvoor jy moet versigtig wees, volk. Onthou nou ek waarskei julle. Kom ons luister hier na vers uh, 21 tot ag vers 12 en 'n paar verse, jammer, ek sien hierse so 'n fout op my notas. As, as julle egter 'n ander pad loop vanaf vers 12 en julle verbind aan die mense wat oor is van hierdie nasies wat nog tussen julle woon en julle ontrou met hulle en julle kom by hulle en hulle by julle, wees dan seker dat die Here julle God hierdie nasies nie verder voor julle sal verdryf nie. As julle nie hierdie nasies voor julle uitdryf nie en julle nie ernstig is met julle liefde vir God nie. Wat gaan dan gebeur? Dan gaan die negatiewe inskop. Want as julle hierdie nasies se gewoontes aanleer en hulle sonde begin doen en gemaklik begin leef saam met hulle, kom ons kyk wat gebeur dan. Hoor wat sê die Here in hierdie en wat sê Joshua vir die volk? Hy sê hulle sal vir julle struike en wippe word sweepe op julle r' en skerp dorings in julle oë. En uiteindelik sal julle verdwyn uit hierdie goeie land wat die Here jul God aan julle gegee het. Strikke en wippe, sweepe en dorings is wat dit vir julle sal word as jy nie doen wat ek vir jou sê om te doen nie. As jy nie getrou bly in jou liefde van God en binne in die woord en op koers bly en die grondgebied inneem nie. Jy sien enige iets wat nie groei nie, gaan dood. As jy 'n boom het in jou erf en hy groei nie, daar's nie lewe in hom nie, dan gaan hy dood. Enigiets wat doodgaan, krimp. Word kleiner en verdwyn uiteindelik. Hier wou Jesus vir hulle oppas. As jy nie gehoorsaam gaan wees nie, as jy nie getrou gaan wees nie, dan gaan hierdie dinge gebeur. Strikke en wippe, swepe en dorings. Kom ons kyk na 'n paar strikke en 'n paar wippe. Een van die goed wat ek baie duidelik wil uitlig vanoggend is om te sê deel met generasies sonde en vloeke in jou lewe. Die ander terme is bloedlyn vloeke. Deel met generasies sonde in jou lewe, want dit kan vir jou 'n struik word, dit kan vir jou 'n wip word. Dieselfde Exodus so, 20:6 wat ek nou-nou gesê het waar God sê tot in die duisend duisends te generasie sal hy seën, sê hy ook hy sal straf tot in die derde en die vierde generasies. Het jy al ooit deur 'n proses gegaan waar jy dalk net 'n bietjie gaan dink en sê Here, wat is hier goed in my generasies wat ek dalk moet bely? Lê daar bloed bloed verwantte, uh, jy weet, uh, moord of, of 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 haat of oorlog. Is daar rasisme? Is daar siekte? Is daar sonde? Is daar vrymeselary en snaakse goed, okkultisme? Wat is ie goed wat in my generasies lê? Wat ek moet gaan bely en sê Here, maak my self skoon. En ek wil vir jou oggend vir jou aanmoedig en sê weet jy wat, daar is baie plek waar jy inligting kan kry, goeie gebede wat jy kan kry wat jy hierdie goed kan deurbid en kan sê Here, ek wil net my lewe skoon maak en ek wil oor my kinders bid, ek wil net my lewe skoon maak. In partykeer moet ek en jy in diepe gebed ingaan en vir die Here werklik gaan soek en sê Here, dit voel vir my of ek heeltyd in hierdie strik trap. Dit voel vir my of ek heeltyd oor hierdie wip val. Dit voel vir my hierdie doring is wat heeltyd in my oë is. Dit voel vir my so swiep wat my heeltyd slaap en ek weet nie hoekom nie. En dalk moet jy in 'n tyd van gebed ingaan en vir die Here vra om vir jou te wys dat dalk is daar iets wat lê in erfsonde. In generasiesonde. Deel met dit. Doen die moeite ter wille van jou kinders. Ter wille van die volgende generasie, doen dit. Die tweede gedagte wat vir jou kan 'n stryk of 'n wip word, is 'n slegte gesondheid. As jy sommer net 'n algemene slegte gesondheid in die lewe het. En die volk het dalk gesê, ag nee wat, ons is nou lekker hier op ons plaasie en ons maak nou ons kosse is alles, ek is nie lus om nou weer te gaan veg nie. Hoekom moet ek nou gaan? Die spreekwoord sê, your attitude will determine your altitude. Your attitude will determine your altitude. 'n Positiewe gesindheid sal jou altyd verder vat as 'n negatiewe gesindheid. 'n Negatiewe gesindheid sal vir jou net 'n struik word. 'n Positiewe gesindheid sal jou bring op die plek waar God jou wil hê in groter grondgebied. Die derde gedagte waar jy dalk aan struikel is jou karakter. As jou karakter nie reg en in plek is nie. En hoe bou ons goeie, standvaste karakter? Ons doen dit deur die uitdagings van die lewe aan te vat. Jy sien karakter lees jy nie van in 'n boek nie. Jy leer dit nie op universiteit en skryf ver toetsie daaroor nie. Karakter word gevorm deur die uitdagings van die lewe. En daarom laat God partytjie hierdie uitdagings toe sodat hy jou karakter kan vorm, want hy weet as jy die nuwe grond gaan inneem, dan moet jy die karakter hê. He. Waarvoor het jy die karakter nodig? Is om vir daai volke met hulle sonde te kan sê, ek wil geen deel hê van dit nie. Jy sien anders, dis neem jy die grond in en dan sien jy, ooh, maar dit lyk lekker hoe hierdie mense leef. Miskien moet ek soos hulle word en dan verloor jy weer alles. Karakter sê nee, ek bly by God, ek bly in sy woord, ek bly by liefde met hom, vir hom. En ek gaan hierdie grondgebied inneem, want dit is sy koninkryk wat ek vestig, nie myne nie. Dis wat karakter sê. Nog 'n gedagte wat vir jou 'n stryk of 'n wip kan word, is as jy nie aanpasbaar is nie. Veral in die wêreld waar ons leef vandag, is aanpasbaarheid 'n kritiese vaardigheid. Ek het gelees van maatskappye soos Google. Wat deesdae as hulle na mense se CV's kyk om mense aan te stel, dan een van die belangrikste vrae of toetsse waarna hulle die mense onderwerp, is hoe aanpasbaar is hulle. Want die wêreld verander te vinnig. Tegnologie verander te vinnig. Aanpasbaarheid. Hoe aanpasbaar is jy? Is iemand Joshua vra vir die volk. Hy sê goed, julle het oorlog gemaak. Nou het julle lekker gerus. Is jy aanpasbaar om te sê, nou gaan ek weer opstaan. Ek gaan nou weer oorlog maak. Ek gaan nuwe grondgebied inneem. Die laaste puntjie hier rondom van strikke en wippe wat jy voor moet oppas is ontrouheid. Wees getrou. Wees getrou in die kleine, wees getrou in die grootte. Josua roep die volk op. Hy sê julle ouens wees getrou aan die roeping wat God vir jou lewe het. En as dit beteken dat jy vir elke dag vir 10 jaar lank ietsie kleins moet doen, dan doen jy dit. En as dit beteken dat jy groot goed moet aanpak op hierdie koers, dan doen jy dit. Maar wees getrou. Die Engelse woord is diligent. Be diligent and loving God in knowing his word and following his path for your life. Die volgende gedagte wat ons sien in vers 14, sien ons dat Joshua sê vir hulle self nou gaan ek die pad van almal op aarde. Joshua het verstaan dat sy tyd het aangebreek. Joshua het te verstaan van die seisoene gehad. Ons moet leer om God se seisoene te lees. As ons die grondgebied wil ingaan en ons wil doen wat God van ons vra om doen, dan moet ons leer om God se seisoene te lees. Dit te, te verstaan, dit te, te hoor, dit te, te ervaar. Wat gebeur in Augustus maand hier in ons in ons omgewing? Is die winde begin waai. Ons sien ons wind en wat lees ons almal in daai wind? Is die Augustus wind. Hy waai die koeë weg. Die somer kom. Is nie ons het geleer om die wind te lees. Ons moet leer om God se seisoene te lees. Hoe leer ons dit? Tyd in die woord, tyd in gebed. As ek jou kan aanmoedig, lees elke dag 'n hoofstuk in Spreuke. Spreuke leer vir ons hoe om met wysheid en insig die lewe te lei en die koers vol te hou wat God vir ons gee. Ten slotte, vers 14 tot 16. Jy lê weet met jou hele hart en siel dat nie een van die goeie beloftes wat God vir julle gegee het, het onvervul gebly nie. Almal het uitgekom. Nie een belofte het onvervul gebly nie. Maar net soos elke goeie belofte wat die Here jou God oor julle gemaak het, nagekom is, soos sal hy ook elke ramp oor julle bring wat hy aangekondig het, totdat hy julle uitgeroei het uit hierdie goeie land wat hy aan julle gegee het. As julle die verbondsverpligtinge, verpligtinge wat die Here jou God julle opgelê het, nie hou nie, En jy lê dien ander gode en buig voor hulle, sal die toorn van die Here teenoor jou ontflam en jy sal gou verdwyn uit die goeie land wat hy hulle gegee het. Die hartseer van Joshua 23 is laat die geskiedenis. Onthou ek en jy die foreleg om nou baie jare later in die geskiedenis terug te kyk. En wat leer die geskiedenis vir ons? Die volk het nie na Joshua geluister nie. Hulle het nie gedoen wat Joshua vir hulle gesê het nie. Hulle het nie die woord van God geleef nie. Hulle het nie God eerste liefgehad nie en hulle het nie hulle grondgebied vergroot nie. Alles wat vir hulle gewaarskig was het hulle gedoen. Hulle het begin meng met die volke rondom hulle. En uiteindelik jare later is hulle weggedryf uit die land uit. Net soos wat God beloof het. Wat was die groot probleem? Hulle het nie die gesindheid gehad van ons gaan vol stoom voort nie. Halle het nie die gesindheid gehad van kom ons bly in die woord, kom ons soek God en kom ons verdryf die vyande en kom ons vergroei die grondgebied nie. Ek wil vanoggend 'n ding hierso sê. Weet jy wat? Hierdie wat ek van praat om grondgebied te vergroei en om vorentoe te gaan, dit het niks te doen met jou persoonlikheid nie. Hierdie het alles te doen met geloof in God en om sy stem te hoor. Iemand moenie vir my kom sê ag, ek is nie die tipe persoon wat vorentoe gaan nie. Nee. God roep ons almal op om te sê kom ons gaan vorentoe kom ons brei sy koninkryk uit gaan dan heen en maak disippels soek eers die koninkryk van God en al die ander dinge sal bygevoeg word God vra van my en van jou hierdie disippelskappad wat ek en jy loop as Christene is 'n pad van hou koers bou voort vir vergroot jou grondgebied. Wat was die probleem met die volk? Hulle het nie hierdie gesindheid gehad nie. En hulle het nie volstoom vorentoe gegaan nie. Hulle het gemaklik geraak. Hulle het gerieflik geraak. Hulle het ydel geraak. Hulle het ongelowig geraak. Hulle het 'n negatiewe gesindheid ontwikkel teenoor hierdie dinge. En hulle het 'n liefde begin ontwikkel vir die wêreld rondom hulle, soos wat hy is en nie soos wat God hom gesien het nie. My vraag is sien jy die wêreld rondom jou soos God hom sien? Of sien jy hom soos wat die wêreld hom sien en jy hou daarvan? Nou ek sê nie alles van hierdie wêreld is sleg nie, moet my nie verkeerd verstaan nie. Maar as die sonde in hierdie wêreld en die ongeregtigheid in hierdie wêreld vir ons aantreklik begin raak, dan moet ons weet ons is op 'n gevaarlike plek. Want dit gaan ons weghou van om die wêreld rondom ons te maak soos wat God dit sien en soos wat God dit wil hê. Dit gaan ons weghou om jou doel te bereik hoe God dit sien en hoe God dit wil hê. Jy sien die volk het nie die geleentheid aangegryp en 'n nuwe kurwe gevestig en gesê Vader, lei ons verder nie. Hulle het gestagneer. Hulle het gebly waar hulle was en uiteindelik het hulle alles verloor. Ek wil graag afsluit met 'n gedeelte in Filippense 3 vanaf vers 12 tot 16. Hoor wat sê Paulus hieroor. Hy sê ek sê nie dat ek dit alles al het of die doel al bereik het nie. Maar ek span my in om dit alles myne te maak omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Paulus sê julle ouens, verstaan mooi, ek het nog nie al die grondgebied ingeneem nie. Maar een ding kan ek jou verseker, ek span myself in om dit te doen. Ek wil alles myne maak. Al daai redes, al daai planne, al daai doel dat hoekom Jesus myne syne gemaak het. Ek wil al daai redes wil ek myne maak. Ek wil op dieselfde golflengte kom as Jesus. Ek wil dink soos wat hy dink oor my lewe. Ek wil sien soos wat hy sien oor my wêreld. Ek wil optree en praat soos wat hy optree en praat oor my omgewing, oor my koers, oor my pad, oor sy plan vir my lewe. Broers Ek voorbeel my nie dat ek dit al alles het nie. Maar een ding doen ek. Ek maak my los van wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Ons almal wat geestelik volwasse is, moet hierdie gesindheid hê. Dis wat ek nou-nou gesê het. Hier het niks te doen met ag maar ek is nie so groot gemaak nie. Dis nie my smaak nie, dis nie my persoonlikheid nie. Hierdie is 'n gesindheid om te sê Here, ek volg wat U vir my het. Ons almal wat geestelik volwasse is, moet hierdie gesindheid hê. En as jy in enige opsig anders daaroor dink, God sal ook hierin aan julle die regte insig gee. Dis nou 'n mooi manier wat Paulus sê, oké, okay, as jy nie met my saamstem nie, gaan bid maar. Die Heilige Gees sal jou hy sal jou uitsorteer. En ons sluit af in vers 16. Dan sê hy: "In elke geval, laat ons koers hou op die pad waarmee ons tot hier gekom het." In elk geval, kom ons hou koers. Kom ons hou ons rigting. En kom ons loop hierdie pad, hierdie pad wat ons gebring het, gaan ons ook verder vat. Kom ons hou koers op hierdie pad waarmee ons tot hier gekom het. Dis nie nou tyd vir afdwaal nie. Dis nie nou tyd vir links of regs gaan nie. Dis nou tyd vir grondgebied inneem. Dis nou tyd vir vorentoe gaan. Dis nou tyd vir nuwe seisoene, vir nuwe uitdagings en sê Here, met U krag gaan een, 'n duisend wegjaag. In U krag gaan ek 'n tree gee, maar ek gaan eintlik 'n kilometer loop. Dit is wat God vir my en vir jou beplan. En vanoggend wil ek jou los met hierdie gedagte. Laat ons koers hou op die pad waarmee ons tot hier gekom het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons veraloggend hierdie boodskap kon geleer het van die Joshua generasie. Vader van 'n generasie wat moet grondgebied inneem, van 'n generasie wat moet koers hou, van 'n generasie wat moet leef in hierdie tyd en era en sê ons gaan die koninkryk van God bou. Ons gaan die doel in ons lewens bereik, ons gaan vorentoe. Ons gaan nie stagneer nie. Ons gaan met 'n gesindheid wandel wat sê Here, ons is vir U lief, ons wil in U woord bly en ons wil U volg en alle opsigter. Vader mag hierdie woord vanoggend mense se harte inspireer. Mag God mense se harte aanraak en dan mag U met hulle wees in Jesus naam. Amen. Ek wil tog ook net veroggend vra, as iemand na hierdie boodskap geluister het en jy het nog nooit Jesus aangeneem in jou lewe nie. En hierdie boodskap inspireer jou veroggend hier sê maar jy wil 'n pad loop saam met Jesus Christus. Dan wil ek jou veroggend vra om saam met my te bid. En hierdie gebed gaan daaroor dat jy jou sonde en jou ou lewe af lê en dat jy sê ek los dit en ek maak Jesus nou die koning van my lewe en ek volg hom na. As jy daai gebed wil bid, bid dit nou saam met my. Here Jesus, sal U die koning van my lewe word. Ek bely my sonde. Ek bely dat ek self my eie pad gekies het en dat ek liewer was vir die wêreld as vir U. Vergewe my my sonde. Vergewe my Dit wat ek doen wat verkeerd is. Kom en red my siel. Sal U die koning van my lewe word? Sal U inkom in my hart en my gees vernuwe deur wedergeboorte en sal U my help om U te volg op hierdie pad. Help my om koers te hou op U pad. Ek maak U die koning en die heerser van my lewe. Amen. As jy vanoggend hierdie gebed gebid het, dan wil ek jou komplimenteer en sê jy het 'n goeie keuse gemaak. Mag die Here julle almal ryklik seën. Amen. We look up to you. I see your face. Lord, we need your spirit to invade this place. Come have your way, come have your way. Would you move in power? Turn every heart to you. We are desperate for what? Do the least of oh, these Let your praises spill out onto every street Come have your way